Haai julle, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle en dat julle ook nie so geflous was soos ek. Kyk, ek het gedink vandag gaan bietjie warmer wees. Helaas is dit toe nou nie, maar genadiglik het ons warm klere om aan te trek. Hoorie, so ek weet nie of julle nou al gesien het van Rita Bilek Kinderhuis se fundraiser op die 4de Julie, the 4th of July, waar hulle fondse, ekstra fondse, addisionele fondse in vir die Rita Bilek Kinderhuis en dit gaan gepaard met 'n lekker shoppingbrood geleentheid. Die kinders gaan entertainment bied en die kinders is kinderlik opgewonde om die vermaak te verskaf vir die dag by City on a Hill. Maar ons wil graag 'n beroep op die gemeenskap doen om bietjie moue op te rol om 'n kaartjie te koop vir Liefde Kos Mos Niks en dan die dag by te woon. Soos ek sê, daarso gaan sop en broodjies wees, daar gaan vermaak wees. Die kinders bied vermaak, daar's ook ander vermaak en dit gaan om die koffers van die kinderhuis net so 'n bietjie op te vul. Ja, hulle kry nog steeds befondsing van die staat af, maar soos wat jy weet, alles gaan op en om vir daai kinders net so 'n bietjie ekstra te gee. Jy weet, om net daai gaatjies toe te stop wat elke huishouding eintlik waarskynlik ervaar, is hierdie 'n jaarlikse fondsinsameling. Nou julle kan gaan klik. Ek sal sommer in die caption of in die comments iewers 'n skakel sit. Jy kan sommer aanlyn kaartjies koop. As jy voel jou kerk of jou organisasie of jou besigheid wil graag betrokke raak, julle, die bestuur van daai plek is ongelooflik. Julle kan met Mina in aanraking kom. Julle kan kaartjies koop. Julle kan die organiseerders kontak en hoor hoe kan julle langtermyn betrokke raak of hoe kan julle sommer 10 kaartjies koop om te sê jy's ons besigheid se harte en hande is oop en ons wil graag deel wees om 'n verskil te maak in hierdie kinders se lewens. As jou organisasie op 'n meer sustainable, volhoubare manier wil betrokke wees, reik uit na hulle uit. Julle, as jy iets nodig het in jou huis, het hulle dit waarskynlik ook nodig. Goed soos toiletries en skoonmaakmiddels, beddegoed, jy weet. Partykeer kan 'n mens regtig oulike beddegoed sommer by Mr Price of Pep kry wat afgemerk en weer afgemerk is en dan kan jy sommer so paar stelletjies aankoop en vir hulle gee as jy nou 'n besigheid is of as jy kruideniersware gaan koop en jy kan so paar bysies ekstra shampoo of tandepasta ingooi. Iemand kan dit gebruik en iemand sal baie dankbaar wees om dit te kan gebruik. So ja, hulle kry fondse van die regering af, maar ons het self almal gesien met die brandstofpryse wat so opgegaan het, met inflasie wat opgaan. Die organisasies het werklik ons hulp en ons bystand nodig. So as jy jou hart en jou hand kan oopmaak, die 4de Julie is Liefde Kos Mos Niks. Dit gaan by City on Hill Church aangebied word. Dis interkerklik. Dis oop vir enige iemand. Koop jou kaartjie, koop ekstra kaartjies. Ondersteun hulle, want dit gaan vir 'n goeie doel. As julle nie iemand in die hande kry nie, kontak ons, ons sal julle in verbinding sit met die regte mense. Maar dankie vir elke een, dankie vir elke kerk en NGO en besigheid en individu wat in hierdie tyd nog oop hande en harte het. Mag dit reën waar jou skape wei.